Hoe onderskei ons tussen fokus en ambisie en hoekom is dit nie dieselfde ding nie? Hierdie is vir my 'n verskriklike interessante onderwerp en baie dankie dat jy dit gekies het. Fokus rig jou, maar vuur gee vir jou lewe. En toe ek nou 'n bietjie dink daaroor, toe dink ek aan die ou tydse stoomlokomotiewe wat absoluut niks kon doen as daai vuur nie gestook was en gebrand het nie. Dan het hy stil gaan staan. Dis waar. En ons as mens het definitief nodig om vuur te hê om te kan beweeg. Want Met ander woorde, as ek jou in die rede val, Dis die trein het die fokus. Hy het die fokus. Stoomtrein. Hy gaat hy het A en hy het 'n B. Yes. Die kondukteurs weet dit, die treindrywer weet dit, die stoker weet dit. Almal weet dit. Die passasiers weet dit. Die passasiers sit daai grand ou trein, onthou jy kon nog eet en jy kon nog lê. Maar daar gaan daai trein met fokus, sy vermoë en al gaan nie by B eindig as hy nie die vuur het. En die vuur is wat ons dan as ambisie sien. Dis reg, dis reg. Pragtig.